Help mekaar wat skare om vinnig hulle voete weer te vind en hulle hou die bal, bring 'n bietjie kalmte, sit op 'n fase. En meneer die ref besluit, daai tackle was effens hoog geweest. Skram wat sterk staan en daarso groot ene en hy vou in mekaar in, maar Menlo Park gaan al die pad nou speel. Hulle hardloop 'n lyn hierso, kom met die 10 oor. Hulle hardloop 'n fantastiese gaping daarso op die punt. Hulle vind er nog 'n man oor. Hy dans sy pad terug in, bly weg van die kantlyn uit. Hy vir my nog 'n tackle en dit is 'n briljante 3 daarso deur Menlo Park. Eerste 3 minute gatslag daarso vir Help Mekaar College, maar fantasties gedoen deur Menlo Park. Uitstekende 3, vinnig deur die hande gewerk. Al die pad tot die vleuel waar die gaping was. Mooi gelees. En hy vind dit mooi tussen deur die pale daarso, dames en here. Eerste skop klaar, eerste skop goed. 7-0 vir Menlo Park. En nog 'n sterk skram en daarso breek hy weer, maar Menlo Park speel uit. Hulle gaan deur die hande, probeer 'n gaping vind. Doen 'n gaanstrap, nog eene. Maak die manne oor hulle eie voete val. Bal wat daarso gevang was deur Help Mekaar losgespat en weer opgevang is. Hulle die bal terug, weer uit sy hand uitskop en hulle word weer afgeklap. Help Mekaar wat desperaat is om weer struktuur terug te bring. Die manne werk hard hierso. Meneer die ref sê nie hard genoeg nie. Daai is 'n strafskop vir Menlo Park gewen. Daar sê tussen deur die pale 10-0 vir Menlo Park. Help Mekaar wat vinnig daar probeer tackle en die bal omdraai, maar wat dit nie kon regkry nie. Hierso kom die bal weer terug en Menlo Park besluit om 'n laag skop te gee. Bal op vreemd, maar Ty X vang dit goed onder die druk van die bal se sparteling. Hy hardloop aan en hy maak kontak, maar hy hou aan gaan. Hy maak nog 'n breek, nog 'n kontak en daarso gaan hy. Menlo Park wat kyk om te tik en te speel. Nou het nou die agterlyn gegee het, hoog op bal vir hom opgejaag te word. Daai X wat nie so daarso die bal gevang het nie. Bal wat wyd versprei word hierso. Het hy die spoed om hom te vang? Briljante tackle daarso. En daarso is er nog 'n 3 vir Menlo Park. En hulle gooi die bal agteruit daarso. 5 meter skram vir Help Mekaar College. Sterk skram deur Help Mekaar, sit hulle op die voorvoet. Hardloop 'n agterlyn beweging. Meneer die ref waarsku hulle dat dit die tweede keer is wat hulle dit doen. Shay probeer vinnig tik en speel. Pas die bal links en hulle word daarso ingevat deur Eugene de Lange. Kop eers in die grond, maar hulle het nog die bal lewendig. Hy probeer vinnig speel en pas, kry die bal op. Hulle plaas het, hulle hou dit veilig, weg van die ding en hy probeer daarso breek en self gaan om te gaan druk. Meneer die ref sê nee, nog steeds nie. Hierso probeer ons nog steeds oor die lyn kom. Kan Help Mekaar dit doen. En daarso gaan hulle oor die lyn. Fantastiese werk daarso. En hy sit dit fantasties daarso. Oor hoe Julian juig, sy eie skooliere vir hom. 17-7 hierso in Braamfontein. Menlo Park wat hierso gaan vir 'n counterrak. Help Mekaar wat nie die bal uitkry nie. Sterk verloopie daarso. Shay wat weer oopmaak vir hulle. Hulle dryf en gaan vorentoe. Lang paas na die vleuel toe. Hy het son gaping daarso. Briljante hande in. Hierso gaan hy. Dit moet verseker 'n 3 wees vir Help Mekaar College. Daarso druk hy, dames en here. Fantastiese 3 daarso. Sidney Nicholson met die try. Fantastiese werk van François Tonkin wat daarso mooi die gap gespeel het vir hom. En hy sit hom in die middelsirkel. Daarso gaan ons 17-14. Shay wat die bal gee vir die forward pack. Stampkar rugby hierso. Gooi 'n lang skieppas reg het in die hande van Menlo Park. Daarso, dit lyk vir my hy gaan dalk ingehaal kan word. Kan hy daar wees? Net nie, daarso briljante 3 deur Menlo Park. Fantasties gedoen, onderskep 3, onder die pale. En dit is inderdaad so, 24-14. Stutte vat vas. En ons kry 'n skram. Hy swaai links en hulle breek met die 8 na die skram af toe. Hulle word daarso vasgetackle, meneer die ref sê voordeel. Dit is inderdaad oor nog 3 punte vir Menlo Park. Dit lyk vir my, dames en here, dat die tyd vir aksie is nou. Hoog gesit, geen kompetisie nie, maar vat hom mooi terug. Dit lyk vir my hulle hou hom op moontlik. Bal word geplaas, bal word uitgespeel, vinnig na die 15 toe. Hulle werk hier so deur hulle hande baie mooi, hardloop uit hulle eie 22 uit. Dames en here, hy vind hier so 'n gaping, hy gee 'n klein chipskoppietjie in. Kom ons kyk wat hier so gaan gebeur, gaan die bal reg op vir hulle. Toe nie. En hy krom daar so oor, dames en here, dit is 33-14. En so vind hy sy man eventueel, hulle speel weer daar deur die agterlyn met die forward pak. Bal wat oorgegee word direk in Menlo Park se hande en hulle wat hard nou daar so werk. Maar het help mekaar teruggewen, ja, hulle het inderdaad. Hierso gaan hulle nou. Ethan Lawrence, hy gooi die bal vir Ty Axe. Ty Axe kry 'n gaping hierso, hier kom hy nou af. Tonken wat teruggestackle word en die bal direk vir Menlo Park gee. Meneer die ref wat daarso nou blaas vir dit. Fantastiese werk daarso. En hy doen inderdaad, dames en here, 21-33. 12 punt wedstryd, 2-3, 15 minute. Ekskuus tog, dames en here, lyk vir my Liam Devenier is nog op die veld. Clinton Kloete met 'n tackle daarso. So speel hulle weer wyd, soek vir daai gapings wat op die punt kom. Vind geen. Bal wat lospat, kon net nie die hande vind nie. Meneer die ref wat sê, aanslaan eerste deur Menlo Park. Skram, help mekaar College. Strafskop daarso, meneer die ref sê hulle gaan dadelik grond toe. Menlo Park met die besluit van wat hulle gaan doen. En daar sê hy sit hom weer oor, sien daar. Dit beteken 36-21 vir Hoërskool Menlo Park. 15 punt game nou. Help mekaar wat regtig hard probeer hier om die game net terug te swaai na hulle guns toe. Keem Butter probeer 'n gat daar vind, hy dans, hy trap, hy stuur hulle amper dorp toe, maar hy word gevang. Help mekaar wat aanhou vorentoe gaan, vinnige los rugby. Menlo Park wat net nie kan lê nie, hulle glo hulle kan dit doen, hulle het harte van leeu's met hulle aanval. Ag, verdediging. Probeer wyd 'n gat vind en daar hardloop hy en dit is 'n mooi 3 daarso. Briljant gedoen daarso. Alexander van Niekerk, fantastiese 3 deur die seun. Ethan Lawrence wat sy eerste skop probeer. Hy sit hom ver, hy sit hom hard en hy sit hom oor inderdaad, dames en here. 36-28. Hulle besluit dat daar is tyd nie genoeg vir hierdie nie, die tyd om te tik en te speel. Hulle gooi kort binnebal na Ty Axe toe. Butler wat paas. Help mekaar wat meters maak, fases opsit. Probeer vir 'n gaping slaan. Briljant gedoen daar so Eugene de Lange hardloop. Hy sien net die witlyn voor hom, maar kan hy oor die witmanne kom? Hy plaas die bal. En daarso gaan hulle nou. Briljant gedoen deur Help mekaar College. Daar is nog een afskop oor in hierdie wedstryd, dames en here. Maar Help mekaar College hierso op hulle eie tuisgrond. Hulle gooi. Goeie compete, word teruggeklap. Die bal sparrel, hy is uit. Daarso is dit, dames en here. Menlo Park het dit gevat daarso. 36-33. Nie maklike posisie om te wees nie. Hulle het besluit, dit is inderdaad die game. Daarso gaan dit, Menlo Park, hard beklei elke sekond en mense, daar kon nie beter wees nie. Kyk wat dit beteken vir hierdie seuns. 36-33. Help mekaar goed terug beklei, maar daai 17 punte in die eerste 10 minute was te veel gewees om oor te kom.